19 Julie 2012 was ek doodgewoon in Winterslag. As ek sy die dag aangepak het mag, maar daardie aand is die mag onder ons voete uitgeglip. 'N Flou het my pa van sy voete afgeruk. Die dokter se stem het van alle emosie gestroop. 'N Aneurysme, bloeding op die brein. Sy toestand was kritiek. Pa is te intensief ingesluit. Die skok was intens en alle emosie het ons lewe verdwyn. Nadat deur pa se are gekloof, niks van pyn en hartseer verdwyn. Met die venster van die intensiewe saal. Nadat deur pa se are gekloof en niks van pyn en hartseer verdwyn. En buite was die winter in volle swang. Ons nuwe tuiste, hospitaal gaan. Na 'n 87 operasie oor weke later, was pa aan sy regterkant verlam, weerloos aan 'n bed gekluister. Deur die venster van die intensiewe saal kon hy sien hoe voeltjies gestaan. En binne het 'n angswekkende gebied van monitors geluister. Ons het onophoudelik gebid en by God gepleit vir sy genade groot te my. En saam met die draai van die natuur het pa gesond geword, brand op binne in ons 'n vreugde.